Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou ons gaan hierdie week bietjie tyd spandeer in Johannes 13 waar Jesus sy disippels se voete was en ons gaan probeer leer wat hy ons daar probeer leer. Johannes 13 vers 7 sê: Jesus antwoord hom: "Wat ek besig is om te doen, verstaan jy nie nou nie, maar wanneer alles verby is, sal jy dit verstaan." Hierdie is een van daai versies wat jy kan wyd aanwend in jou lewe. Ja, hy praat hier van ek was nou julle voete, ek is julle leermeester, julle is my diensknegte, maar nog steeds doen ek dit. So hier is 'n les oor servanthood, hier is 'n les oor dien mekaar, maar hier is ook 'n beginsel, soos ek sê, oor die hele wye spektrum. Baie keer gebeur goed in ons lewe wat ons nie nou verstaan nie, maar as alles klaar is, dan verstaan ons dit. Om terug te kyk, kan ons altyd sin uit 'n storie uitmaak. So Jesus gee ons maar 'n lewensles. Moenie te gou oordeel nie, moenie te gou besluit nie, moenie te gou jou opinie vorm nie, moenie te gou sê God is nie betrokke nie. Wag maar tot alles klaar is, dan kyk jy terug en dan sien jy hoe sy hand nog altyd in jou lewe was. So kom ons begin hierdie week met: Here, ons vertrou, U weet wat U doen, al verstaan ons dit nie nou nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se praktiese lesse in ons lewe. En ja, baie goed gebeur wat ons nie nou verstaan nie, maar later dan maak alles sin. Here, help ons om te bly glo en te volhard terwyl dinge nie sin maak nie, tot ons kom op daai punt waar ons kan sien waarmee is U besig. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.